Jou daaglikse CLF inspirasie, die grootste gebod. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ons lees dit in Matteus 22 vers 37 tot 39. Toe Jesus op aarde was, het 'n wetgeleerde op 'n dag vir hom 'n vraag gevra om hom te probeer vasvra. Hy het gevra: "Wat is die grootste gebod?" Die antwoord wat Jesus vir hom gegee het, is 'n opsomming van al die gebooie. Heel eerste moet ons God lief hê. Ons moet die Here met ons hele wese lief hê. Dan sal ons nie ander gode aanbid of beelde maak en dit aanbid nie. Ons sal ook nie God se naam misbruik nie. En ons sal die Here se dag heilig hou. Die tweede gaan hiermee saam. Ons moet ons naaste lief hê. Wanneer ons ook ons naaste liefhet soos onsself, sal ons ons ouers eer en nie ander mishandel nie. Dan sal getroudes nie egbreek pleeg nie. Ons sal nie 'n ander se goed steel nie. Ons sal ook nie leuns vertel en 'n ander se goed begeer nie. Dis belangrik om te onthou dat die twee gebooie nie van mekaar losgemaak kan word nie. As ons God liefhet, dan sal ons ook ander mense lief hê. Alleen as dit gebeur, sal ons gelukkig en in vrede lewe. Kom ons bid saam. Dierbare Here, help my om die grootste gebod van U te kan onderhou. Amen.